Stukkie vis het uit die rivierwater gespring en op die sagte sand op die oewer te lande gekom. Wolly was so bly dat hy nou ook 'n maatjie gekry het. Hy begin sommer so in die rond te draai van pure opgewondenheid. Kom Frikkie, kom saam met my, dan wys ek jou al die lekker plekke waar daar nog baie goggas is. Nooi Wolly en daar hardloop hy. Frikkie flap flap so met sy kort vinne, maar hy kan nie regop kom nie. Wag Wolly, wag vir my, roep Frikkie benoud, maar Wolly is al te ver weg. Frikkie flap en flap en flap, maar hy kan glad nie opkom nie. Dan besef hy, hy het mos nie bene en voete soos Wolly nie. Hy het vinne en hy kan nie met vinne hardloop nie. Frikkie lê op sy sy op die sand en wonder wat hy gaan doen. Help! Help my! Roep Frikkie benoud. Intussen begin dit al laat word en Frikkie se mamma Frida begin bekommerd raak. Ag liewe aarde tog, waar kan die kind wees? Sy swem op en af in die rivier en wil by almal weet of hulle nie vir Frikkie gesien het nie. Sy sien die babers langs die oewer in die vlak water tussen die bissies kos soek, maar sy wil nie met hulle praat nie. Een van die babermammas sien hoe hartseer en bekommerd Frida lyk en swem nader aan haar. Wat is fout, Frida? Hoekom lyk jy so bekommerd en hartseer? Vra Bella Baber. Arme Frida vis is so hartseer en moedeloos dat sy nou glad nie omgee om met die baber te praat nie. Ag Bella, my Frikkie visseentjie is vanmôre uit die huis uit en het nog nie teruggekom nie. Ek is so bekommerd oor hom, sê Frida en vee haar groot vistrane af. My wêreld, ek het nogal gewonder wie die vissie is wat net nou uit die rivier gespring het, sê Bella Baber. Hier was so 'n klein wolfie op die oewer. Hulle het lekker gesels en gelag. Eers het die wolfie in die rivier gespring, maar toe sien hy kan nie swem nie en toe sy weer uit die water uit. En toe spring die visseentjie uit die water uit en ons het hom nog nie weer gesien nie. Nou is mamma Frida nog meer bekommerd. "Oh, liewe aarde tog," huil sy weer van voor af. "'n Wolf! Waar gaan ek tog nou na my kind soek?" Ag, kom my liewe vriendin, kom ek gaan wys jou. En Bella Baber swem voor Frida vis uit om haar te gaan wys waar Frikkie uit die water gespring het. Na hulle entjie met die rivier afgeswem het, swem Bella Baber by 'n inham langs die oewer in. Hier. Dit was net hier waar hy uitgespring het, sê sy. Frida steek haar kop by die water uit en kyk oral om haar. En jou waarlik, daar lê Frikkie vis op die sand langs die rivier. Hy's moeg en probeer asemhaal, maar daar's nie water nie. "O, oh, liewe aarde," sê mamma Frida. "Hoe gaan ek hom weer terugkry in die water? Hy kan nie so lank uit die water wees nie. Hy sal versmoor, want hy kan nie so lank asemhaal op die land nie." Ag, toe maar Frida. Ek weet hoe jy voel. Ek is ook 'n mamma, sê Bella. Ek sal jou help. Het jy geweet ons babers kan op land asemhaal? Soms moet ons van een dam na 'n ander dam trek en dan seil ons so op ons vinne op die grond totdat ons weer by water kom. Ag, Bella, groot asseblief, sal jy my asseblief tog help om vir klein Frikkie weer terug in die water te kry? Vra mamma Frida bekommerd. Ag, maar natuurlik, vriendin. Wag jy nou net hier. Ek is nou terug, sê Bella. En daar spring sy met 'n boog uit die water en kom langs klein Frikkie vis op die droë sand te lande. Sy kan sien Frikkie is al baie swak en sukkel om asem te haal. Frikkie, moenie skrik nie. My naam is Tannie Bella Baber. Jou mamma is Frida Vis en sy's hier langs die rivier naby. En sy wil hê ek moet jou gou help om terug te kom in die water. Luister nou mooi wat ek vir jou sê om te doen, hoor? Sê Bella en vee met haar een vin oor Frikkie se lyf. Ek gaan jou klein hupstootjies gee van hierdie kant af. En as ek sê nou, dan stoot en flap jy met jou stert. Sal jy dit doen? Wil Bella weet. Ek is baie moeg, Tannie Bella. Ek weet nie of ek dit sal kan doen nie, maar ek sal my bes probeer, antwoord Frikkie moeg. Dis 'n groot seën, sê Bella Baber en kruip op haar swemvinne om Frikkie, sodat sy hom kan terugstoot in die water. So ja. As jy reg, Frikkie? Ja, Tannie Bella, ek dink so. Nou goed, hier gaan ons. Nou, roep Bella Baber hard en begin Frikkie met haar kop stoot. Frikkie probeer alles wat hy kan en hy flap sy stert. Nee, Boeta, jy moet harder flap. So 'n papflappie gaan nie werk nie. Kom, probeer nou weer. Jy's mos nou darm al 'n groot visie of hoe? Vra Bella. Dan onthou Frikkie, hy is nie meer 'n klein visie nie. Hy wil mos nou ook groot wees. Goed, Tannie Bella. Ek sal hierdie keer harder flap. Nou goed. Kom ons probeer weer. Hier gaan ons. Nou, Frikkie flap en flap sy stert so al wat hy kan. En Bella Baber stoot en stoot en stoot. Dit was nie lank nie toe glip Frikkie vis en Bella Baber teen die gladde kant van die rivier af tot binne in die water. Hulle was skaars in die water toe is mamma Frida by haar seentjie. "O, oh, my kind, jy moet asseblief dit nooit weer doen nie. Ek was doodbekommerd oor jou. Wat jy gedoen het is baie gevaarlik. Jy is 'n vis en ons visse kan nie op droë grond lewe nie. Dis waarom ons kiewe het en nie longe nie. Verder was daardie diertjie waarmee jy wou maatjies maak ook 'n gevaarlike dier. Hy's 'n wolf en wolwe eet ons visse." Frikkie weet nou glad nie wat om te sê nie. Hy wou so graag groot wees en 'n groot maatjie hê. Ek is baie jammer, mamma. Ek sal dit nooit weer doen nie. Maar ek dink ek het my les geleer. Van nou af sal ek mooi speel met die ander vismaatjies. Ag, oh, dis goed, my seun. Maar voordat ons terug gaan huis toe, wil ek ook jammer sê. Ek was hoogmoedig en het neergekyk op die babers in die rivier. En as dit nie vir Tannie Bella Baber was nie, sou ek jou nooit in die hande gekry het nie. Sy het vandag jou lewe gered. Baie dankie, Bella. Jy het vir my ook vandag 'n groot les geleer. Ek sal nooit weer so lelik wees met ander visse in die rivier nie. Ag, wil jy en jou gesin nie dalk vanaand by ons kom eet nie? Ek wil net graag mooi dankie sê. Frida vis is so dankbaar. Ag vriendin, dit was mos 'n groot plesier. Dis altyd lekker om iemand anders te kan help, sê Bella Baber. Ek is net so bly ou Frikkie vis is veilig. Ek en my gesin sal baie graag vanaand by julle kom eet. Ek dink dis hoogtyd dat ons visse in hierdie rivier begin saam staan. Ons moet mekaar ondersteun en beskerm, weet jy? Daardie aand het almal heerlik geëet by Frida vis en haar gesin. En almal was so dankbaar dat klein Frikkie vis weer veilig in die water is.